Goeiedag en welkom by Inspireer. Ons is by dag 2 en vandag wil ek met jou gesels oor gebed is nie 'n gedig nie. So baie kere dan voel ons ons moet hierdie hoë teologiese termes gebruik en hierdie fancy woorde en groot sinne wanneer ons met die Here praat en ons dink ons gaan hom beïndruk. En dit is glad nie die feit nie. Die Here wil hê ons moet eerlik en opreg met hom wees. Hy wil weet wat aangaan. Hy wil weet hoe voel jy, of jy nou verward is of jy kwaad is of jy hartseer is. Die Here wil dit weet. Ek dink baie keer vergeet ons dat die Here weet dit reeds, maar daar is iets wat gebeur binne ons wanneer ons dit sê en uitleef. So in Matteus 6 vers 7 staan daar: "Wanneer julle bid, moenie soos die heidene baie woorde gebruik nie, want hulle dink hulle sal verhoor word omdat hulle baie woorde gebruik." So ek hoop jy het 'n fantastiese week verder en mag die Here jou seën en ja, okay, bye.